Goeiemiddag julle. Ek wil vir julle terugvoer gee van die kerkraad se kant af rondom die eredienste en wanneer ons eredienste gaan hervat. Ek weet dat ons 'n bietjie laat is met hierdie terugvoer, maar ek het eers maandag aan teruggekom van Klersdorp af. Ons het Dinsdag en Woensdag met die wyke gesels en op Facebook gekyk om uit te vind wat is julle behoefte. Dit is nie 'n besluit wat ons as kerkraad wil maak sonder om eers met julle ook te praat daaroor nie. Daar is 'n klomp dinge wat ons in gedagte moet hou, sou ons besluit om terug te keer na eredienste toe. Die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke het gevra dat ons baie noukeurig moet wees rondom die voorbereiding van dit en dat ons ten minste 4 na 12 weke moet vat om voor te berei voor ons net terugkeer na eredienste toe. So wat is die voorbereidings wat getref moet word? In die eerste plek moet die hele kerk gesaniteer word, ons moet die nodige kennisgewings op hê en ons moet dan ook merk waar julle gaan sit en waar julle in 'n ry gaan staan en nog 'n klomp ander goede wat ons met julle sal kommunikeer. Ek dink vir nou wat belangrik is, moet julle dalk weet hoe eredienste gaan verloop en hoe eredienste sal werk, sou ons besluit om terug te keer. Voor jy erediens kan bywoon, gaan jy moet registreer. Op hierdie registrasievorm gaan ons jou naam, jou telefoonnommer, jou adres, jou ID-nommer nodig hê en wanneer jy by die erediens aankom, gaan ons dan jou temperatuur neem. Jou temperatuur word op hierdie registrasievorm ingevul en ons gaan ook vir jou vra rondom simptome van die COVID-19 virus. Dit het dan ook sluit natuurlik gewone griepsimptome in wat dan ook deel sou wees van hierdie vraelys. So ons gaan vir jou vra nadat jy koors geneem het jy 'n hoes, is jou keel seer, het jy enige lyfseer, is daar enige ander simptome, daar sal 'n hele lys wees van dit. Indien jy op enige van hierdie simptome ja sê, gaan ons jou toegang tot die erediens weier. Ons kan jou nie toelaat om dan erediens by te woon nie. Jy gaan jou masker moet aan hê ten alle tye. Masker moet die neus en die mond toemaak, nie net die mond nie. En jy gaan 'n sosiale afstand moet hou te alle tye. Vandat jy uit die voertuig uitklim, hier in die ry staan, 1-1 ingaan, gaan sit en dan weer 1-1 uitgaan ook uit die perseel uit, van die perseel af. Ons gaan nie buitekant by mekaar kan staan en kuier nie, ons gaan julle vra om dadelik die perseel te verlaat. Jy gaan nie as 'n familie by mekaar kan sit nie, julle gaan die spasie tussen mekaar moet hê. Ons gaan nie kan sing nie, jy mag nie jou Bybel saambring nie, jy mag nie 'n noteboek saambring nie en jy mag ook nie jou handsak saambring nie. Hierdie reëls is nie reëls van Retief gemeente nie. Dit is reëls en regulasies wat in plek moet wees vir ons om eredienste te kan hou. Indien ons nie hierdie reëls en regulasies gehoorsaam nie, mag ons nie eredienste hou nie. As ons dit dan nou nie hou nie, is daar 'n wettige implikasie vir my, vir die gemeente en ook vir die kerkraad. Daarom gaan ons vir julle vra om onder hierdie omstandighede die perseel te verlaat. Sou iemand die positief toets vir die virus, gaan hy natuurlik geïsoleer moet word en elke ander persoon wat by die erediens was, gaan ook moet isoleer vir 2 weke. Die kerk gaan moet sluit vir 'n tydperk en ek gaan ook in isolasie wees vir 2 weke. Roetine vergaderings gaan nie voortgaan nie. Kerkraad en kommissievergaderings sal nie voortgaan nie. Kerkraadsvergaderings alleenlik as dit via Zoom gebeur, huisbesoeke sal nie geskied nie en hospitaalbesoeke kan ook nie op hierdie stadium geskied nie. Indien daar 'n krisis is en jy my wil sien, kan ons by die kerk 'n lokaal reël waar jy my kan kom sien, nie in my huis nie, nie in jou huis nie, om mekaar nie bloot te stel aan hierdie virus nie. Ons gaan die kerk gereeld saniteer en kan ons dit op die perseel van die kerk doen. Ons was gisterand 11 persone, 11 kerkraadslede wat vergader het oor hierdie reëls en regulasies en ons het almal eenparig besluit wat ons van hier af gaan doen. Ons gaan die volgende paar weke neem om seker te maak dat ons goed voorbereid is, dat alles in plek is en dat die COVID-19 span voorbereid is vir dit wat hulle moet doen op 'n Sondag. Ons wil julle nie blootstel aan hierdie virus, ons wil nie vir julle onnodige of 'n groter risiko veroorsaak as wat daar klaar reeds gaan wees nie. Jy weet, meeste van ons lidmate is al klaar in 'n hoë risiko ouderdom en is dit belangrik vir ons om seker te maak dat julle is so veilig as wat ons julle kan hou hier. Ons gaan dan die eredienste hervat op die 28ste Junie, maar die is 'n voorlopige datum. Ons gaan die week voor die 28ste weer bymekaar kom as kerkraad en gaan ons die situasie herevalueer.
waar ons gaan kyk, is ons voorbereid, is alles in plek wat in plek moet wees, en ons gaan ook kyk na die situasie rondom Nelson Mandela Bay. Julle weet dat ons geklassifiseer is as 'n hotspot en dat die Oos-Kaap een van die vinnigste groeiende provinsies is rondom die virus. Ons gaan dan na die einde van Junie toe kyk, waar lê ons en wat is die situasie. Gebaseer op dit gaan ons dan besluit, gaan ons voort of gaan ons nie voort nie. Wat dit nog moeiliker maak ook, is dat die winter en die griepseisoen nou hier is, en dat ons dit ook in gedagte moet hou. Die bediening gaan dan nou, van die woord gaan nou soos volg, jy gaan registreer vir jou erediens. Ons gaan nie 3 dienste hou wat 3 verskillende tye is nie, jy gaan die kantoor kontak, Alma is Dinsdae daar tot 1:00 en Donderdag tot 1:00. Na Donderdag 1:00 kan jy nie meer registreer vir die erediens nie, behalwe as jy op die webtuiste gaan registreer. Ons sal daar ook 'n platform hê waar jy kan registreer. Daar kan jy nog registreer tot en met Vrydag 12:00. As jy nie geregistreer het nie, gaan ons nie vir jou toegang gee tot die erediens nie. Dit is ongelukkig, moet ons streng wees rondom dit. Eredienste gaan van vooraf volgemaak word, so as die eerste 50 mense wat registreer sal in die eerste erediens wees, en dan sal ons 'n tweede erediens hê waar die volgende 50 mense gaan registreer. Sou daar meer as 100 mense wees, gaan ons ander reëlings maak. Vir nou sal die eerste erediens binne in die kerk self plaasvind en die tweede erediens sal binne die saal plaasvind. Die bediening rondom elektroniese bediening gaan voort soos wat ons nou aangaan. Ons gaan nog steeds video's maak, ons gaan nog steeds voice notes maak. Die ring gaan ook voort met dit en gaan ons dit versprei soos wat ons dit nog die hele tyd versprei. Ons gaan net eredienste hou dan nou by die kerk. So as jy my nou nodig het, kan jy my telefonies skakel of per e-pos. Ons gaan nog Bybelstudie ook hou. Die Bybelstudie waar ek al reeds begin gehad het, maar na die afsterwe van my pa het dit die dinge so 'n bietjie die mekaar gemaak. So van volgende week af sal ons daarmee begin. Ek sal vir julle die besonderhede daaroor kommunikeer. Van die kerkraad se kant af wil ons hê dat julle moet weet dat ons het ook 'n behoefte om terug te keer na eredienste toe. Maar dit is vir ons 'n absolute prioriteit om seker te maak dat julle veilig is en dat julle gesondheid veilig is. Ons wil nie enige persoon in ons gemeente blootstel aan hierdie virus nie. Ons kan dan ook nie voorskrifte maak oor wie eredienste kan bywoon en wie nie eredienste kan bywoon nie, maar ons weet dat ouer mense het 'n hoër risiko as jonger mense. Ons vra julle dan om julle eie diskresie te gebruik, wetende dat die besluit wat jy maak rondom bywoon van eredienste jou verantwoordelikheid is en dat jy uiteindelik die gevolge van jou eie besluite sal dra. Ons gaan alles in ons vermoë doen om seker te maak dat die perseel wat jy betree skoon is en veilig is en dat ons so min moontlik 'n risikofaktor vir julle skep. Ons vra julle vir julle voorbeding en ons vra julle ook vir geduld. Ons sal julle voortdurend op hoogte hou van ons besluite, sou ons besluit verander, en dit sou dan ook alles afhang van die reëls en regulasies wat die regering dan aan ons kommunikeer. Enige ander navraag, voel vry om my te kontak. Jy kan my per telefoon kontak of op e-pos kontak. Die besonderhede is in die dienaar en op die webtuiste, of jy kan gerus oor Facebook ook my kontak. As jy my nie in die hande kan kry, kan jy ook die kantoor kontak en ek sal dan terugkeer na julle toe. Baie dankie vir julle geduld. Mag die Here julle seën. Mag jy 'n wonderlike naweek hê. Groete.